ding is, hoe weet 'n mens wat is God se wil? Ja, ons kan baie heilig wees en hier dink die heilige mense is hulle nie, hulle weet hulle is nie perfekte wil, maar ek dink nie so. Hoe weet 'n mens wat is God se wil? Is jy in God se wil? Wie weet presies wat is God se wil vir jou lewe? So, maar wil van God is nie net iets wat eenmalig plaasvind nie, maar is 'n proses. So, vandag wil ek bietjie met jou praat, want ek dink nie die Bybel is baie duidelik oor om te sê wat is God se wil nie. Daar is tekverse, maar weet ons werklik waar wat is wat God van ons wil? Maar daar is een tekvers. En dit wil ek met julle deel en ek gaan dit met julle lees in Engels. Romeine 12 vers 1 en 2. En dit is 'n baie bekende gedeelte in ons. Ons lees dit baie en is al baie preek en ek het self al 'n preek al uitgepreek. En nou sê hy die volgende, hy sê, I therefore urge you, brothers, in view of God's mercies, to offer your bodies as a living sacrifice. Ons ken daai, ons preek baie oor daai, jy almal ken daai gedeelte. To offer your bodies as a living sacrifice that are holy and pleasing to God. Ons wil graag dit doen. For this is the reasonable way for you to worship. Nou ons ken dit, ons het al dit gepreek, maar nou gaan hy verder vers 2. Do not conform to this world. Dit ken ons ook. But continually be transformed by the renewing of your mind. Dit ken ons ook. So that you may be able to determine what God's will is, what is proper, pleasing and perfect. Jesus het dit, ons stop net voor daai mooi wil van God, daai tekvers. En ons mis dit. En hy sê as ons nie goed verstaan, gaan ons verstaan wat is God se wil in ons lewens. En hier's 'n paar dinge wat ek gaan vir jou uitlig rondom wat is God se wil. En God se wil is nie net spesifiek vir jonge mense nie. God se wil is vir elke mens, elke dag van jou lewe. As jy nou vandag hier sit en dink, "Ja, okay, wel, ek is afgetree." Maak jy 'n fout. Want God se wil stop nie by aftrede nie. So, kom ons gaan kyk gou wat praat hy oor wat is God se wil? Hoe om by God se wil uit te kom? Eerste een, verstaan wat liefde is. Die regte uitkyk rondom. Dis wat hy sal sê en hy heel eers sê, I therefore urge you brother to view of God's mercies. Jy sien die probleem is, maar nou sê ons dadelik, ja, maar okay, fine. Ek die wil wat ek moet hê rondom liefde is, ja, maar ek het God lief. Dit is wat ons mos doen, is wat ons mos sê, ek het God lief. Maar jy sê probleem. Die probleem is, dis nie net dat ons stop by waar God ons God lief het nie. Ons is lief vir baie ander dinge. En hier baie ander dinge waarvoor ons lief is, bepaal ons viewpoint rondom wat ons die van die lewe ervaar en wat ons inneem in die lewe en van waar het ons energie en krag en bronne gebruik sodat dit waarvoor ek lief is. En dit kan besittings wees, dit kan mense wees, dit kan oomblikke wees, maar daaraan spandeer ek tyd en dit vorm my prentjie van wat ek dink wat liefde is. En as gevolg van daai prentjie wat ek het van wat liefde is, gaan bepaal van wat ek gaan dink oor wat God se wil vir my lewe. Want liefde is waaroor alles gaan. Is waarom dit alles draai. Dit is wat my die hartklop gee om aan te gaan in die lewe. Ons almal het 'n behoefte aan liefde. Dis een van die grootste dinge wat die sielkundiges met jou kom praat en dit is as daar 'n gebrek in liefde is, is daar 'n gebrek in jou menslike samestelling.
En dit sien ons al van klein tyd af met babietjies wat verwerp word en mense wat seer kry deur liefde verhoudings. Ons praat van verkrachting, ons praat van rejection, ons praat van al hierdie soort van goed. Kom ons praat van al hierdie verskriklike goed wat in Suid-Afrika gaan. Kan jy verstaan waar ons Suid-Afrika op hierdie stadium op 'n plek is waar dit glad nie die wil van God vir Suid-Afrika geraak sien nie? Hoekom? Want Suid-Afrika met al sy mense, maak nie saak wat die kleurgrens is nie, is stikken. Is stikken. Want ons het 'n hele verkeerde prentjie. Ons wiel rondom God se genade, verstaan ons nie, begryp ons nie, het ons nie een hele idee oor wat het werkelijk waar een impak in my lewe het nie. En daarom moet ons op een plek kom waar ons die regte ingesteldheid, die regte verstaan het rondom wat liefde is. En dit is nie baie moeilik nie, jy kan dit wel gesien, daar soos my nou, kom Paulus die eerste 11 boeken verduidelik en vir jou baie mooi. Wat is die liefde? Gaan lees dit, verstaan dit. Jy sal uitkom by vers by hoofstuk 12, dan wat hy praat oor wat is wil. Dan die tweede een. Ons moet ons self kan oorgee. En dit is to offer your bodies. En die Engelse woord is vir my baie mooi. Ek moet op 'n plek kom waar ek surrender. Ek moet surrender. Is baie makliker om te sê ek surrender as wat het werkelijk waar in my lewe gebeur. Ons sing het, ons praat het, maar ons doen het nie. Ons offer, ja, ons offer, maar ons offer in 'n selektiewe manier, dinge wat vir my gaan pas en myself gaan bevoordeel. Maar dit is wat nie offer is nie. Want jy sien, as jy in die Ou Testament gaan kyk na die offer wat plaasgevind het, daai dier wat geoffer was, was geplaas op 'n altaar. En omdat hy op 'n altaar geplaas was, was hy doodgemaak om geoffer te kan word. Moet ek dan doodgemaak word? Volgens offer, ja. Maar hier is nou een probleem. Hy sê, wanneer dat ek geoffer moet word, moet ek een lewendige offer wees. En dit maak nie sin nie, want as jy jouself moet offer, en een dier wat geoffer word, moet doodgemaak word, op een altaar om geoffer te word, sê Paulus nou hier so, was hy bietjie nie mekaar? Nee. Een lewendige offer is een baie waardevolle offer, twee dinge rondom die offer, as jy een lewendige offer is. Eerstens, as jy dan geoffer word, is jy eenvoudig. Probleem vandag met mense wat offer, vandag oor die algemeen, mense is nie meer teenwoordig nie. Mense is nie meer teenwoordig in. En dis ook om hy sê, that you must be a living sacrifice. En wat moet julle die living sacrifice? Your body. Mense is nie meer teenwoordig nie. Ek is daar, maar ek is ook nie daar nie. Soos jy nou gesê, weet jy wat? Ek sal eendag op die golfbaan sit en dink oor kerk, wat ek in kerk sit en dink oor golf. Dit is waar die mense vandag is. Ons is nie meer teenwoordig. Mense is nie meer teenwoordig in hulle huwelike nie. Mense is nie meer teenwoordig by die werk nie. Jy weet, jy is soos 'n lewendige lijk. Jy is daar, mense, daar. Ja, het ook die al die emosie. En dan dink ons kan God manipuleer en beïnvloed deur dit om daar te wees in teenwoordigheid. Maar ek is nie daar nie. Wat hoeveel mense sit in die kerk of het gesit? Ek dink dis nogal 'n ding wat besig is om praaste vir die kerk. Hoeveel mense sit in die kerk net om jou skuldige gewete te sis? Jy wil nie wees nie. Maar jy is maar hier. So die jy nie kan sê, ja, jy, ek was nie.
as jy by God se perfekte wil uitkom, moet jy kan bereid wees om die woord te wees as God. Nou is die tweede ding, hoekom sê hy lewendige offer? Een lewendige offer, wanneer een dier geoffer sal word en hy is lewendig, wat sal hy doen? Hy sal sorg dat hy afkom. Hy sal hom afwikkel, as hy vastgebring. Hy sal, want hy weet hy geoffer. Wat beteken dit? As ek myself kan so kan afwikkel, beteken dit dat ek elke liewe oomblik, elke sekonde myself sal offer, nie elke dag nie, want dit is ook te maklik, elke oomblik. Daai ding van elke dag offer is een bietjie te in die lig, want wanneer in die dag gaan jy offer? Ja, maar ek lees my Bybel, broer, ek doe die dinge wanneer ek so voel. Dit is waar die probleem is, hoekom ons nie by God se wil uitkom. Elke oomblik, wat jy leef, jy is geofferde persoon. Jy is op die offer. Dit is kritieke tyd. Jy weet, daai vuurtjie gaan aan die brand gesteek word op daai offer. Jy moet 'n plan maak. En die plan wat jy maak, is daar jy dan afwikkel van die offer af. Omdat jy dan jouself sit as 'n offer, plaas jy jouself weer op die offer. Daar moet ons weet, dat ons een gereelde offer van elke sekonde moet wees. Dit is 'n totale oorgee aan alles wat vir God belangrik is. So ons moet leer. Ek dink ons verstaan dit nie. Ek dink Jesus het al klaar twee probleme. Ons verstaan die liefde nie. En ons verstaan die offer nie. Maak dit ons nie regtig by God se wil uitkom. Dan die laaste, die derde, sal ek kyk of ons gaan aangaan, is verstand. Mind. En die een ding van ons gedagtes, ons wil dit ook so vergeeslik, is die ding van ons allemaal het ons verstand verloor. Hy sê daar so, do not conform to this world, but continually be transformed by the renewing of your minds. Nou ons allemaal het ons verstand verloor, want jy sê die ding is, ons allemaal is verlief op een of ander manier, afhangende van wat dit is, is ons verlief. Nou, dit is soos een meisie hier. Sy gaan na partijkie toe, en die partijkie is net te lekker, en sy is een single girlkie, en sy is nou, sy het nog mooi aangetrek, en al die dingetjies om, die partijkie te gaan niet? Nee. Om ookie te gaan. So, nou sê die partijkie om ookie te ontmoet, en woe, dit is nou lekker, en hier kom hier die handsome, ou, en hy het soms so, een charisma wat inkom. Wat sien sy? Sy sien hierdie hormone wat begin in skop, want sy like hierdie oud. Maar wat sien sy? Sien sy die parool beamte se aanklag teen die ouetjie omdat hy uit die donker kom? Nee. Dit sien ons nie, want ek is verlief. So dit gaan nie na my plan nie, want ek het my gedagtes verloor, I lost my mind! Wie van julle was ooit so verlief op julle manne, of vrouwens? En die ding is, baie keer, ek was so verlief oor God in die wereld, en nou sê Paulus, hy sê, moet nie aan die patrone van die wereld eenvormig word, want dit gaan maak dat jy jou gedagtes verloor rondom om te verstaan wat God te wil, perfecte wil in jou leven is. Daarom moet ek op 'n plek kom dat die patrone van hierdie wereld nie die effek in my lewe het nie, maar die patrone van God wat hy oor my droom, Jeremia 31, wat hy sê, ek het 'n droom vir jou lewe, ek het 'n plan vir jou lewe, dit is al realiseer in my lewe, dat dit sal pos neem in my lewe, en dat ek nie sal
meer gesleer sal word deur dit wat die wêreld van my wil hê en van die wêreld van my verwag nie, maar dat ek uit sal staan en dat ek my gedagtes doelgerig sal wees en dat my gedagtes ingeplant sal wees by dit wat God vir my wil hê. Dan sal ek op 'n plek kom waar ek sal hoor wat God se perfekte wil vir my lewe is. So, kom ons kyk net gou weer. Om werklik waar by God se wil in hierdie lewe uit te kom, is moet ek verstaan wat die ware liefde is rondom wat God vir my in beplanning het, en ek moet op 'n plek kom waar ek kan oorgee sodat ek werklik waar offer sal wees en dat my gedagtes gerig sal wees, ingesluit sal wees by dit wat God oor my droom. Dit is deel nommer 1. Ons het deel nommer 2 sal ons dan volgende week mee aangaan. Ja, baie dankie dat u 'n plan, 'n wil vir ons lewe het, want u ken die lewe. U ken wat vir ons voor lê. U ken waarvoor u ons geskaap het. Help ons dat ons sal verstaan wat is God se plan met my lewe. Daarom bid ek vanoggend, Heer, vir elkeen, Heer, dat ons al uitkom by hierdie plan van God. Ons sal leef volgens dit waarvoor God ons roep. Juist in hierdie lewe waar dit lewe so neem mekaar is, het ons nodig om te weet, God het ons hier gesit, God het ons genoem, omdat God ons nou gemaak het met die plan. En ek dank u daarvoor.